Here gee. Amen. Amen. As hy dit as weer skree, druk die rooi knop, nie die ander een nie. Staan die klein, dan die klein een, want hy is pas. Dis reg, pastor. Hulle weet hulle mag nie by foon bel nie, veral nie op 'n Sondag. Prys die Here. God is groot en goed. Amen. Prys die Here. Ek wil vra, kom ons lees uit Lukas die 18de hoofstuk. Jy al gedruk? Ja, want ek het gedink jy gaan nou begin en nou praat die ander aan 'n ander goed. Ja, jy moet wag vir my. Prys die Here. Amen. Glory to God. Lukas 18 vanaf vers 1. Dit almal om. Amen. Prys die Here. Lukas 18 vanaf vers 1. En hy het aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog omdat daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Wat sê die Here Jesus hierso? Hy sê dat ek en jy gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. En as ons kyk in die dae wat verby is en wat nog gaan kom as die Here ons die genade skenk en so meer. Hoeveel mense raak nie moedeloos nie. En wanneer mens kyk na die dinge in hierdie wêreld wat gebeur, dan raak baie mense moedeloos. En baie mense bid en ontvang nie. En hulle raak moedeloos. En hulle sê, weet jy wat, God stel nie my belang nie. Dis nie dat God nie belang stel in jou nie. Die Here doen bemoeienis met jou en my. Hy gee vir ons om. Hy gee vir die mens om. Maar hy sê dat ek en jy gedurig deur moet bid. Sodat ons nie moedeloos moet word nie. Laat ons nie daar op 'n klip gaan sit aan een kant en sê, ag weet jy wat, nou gee ek oor. Nou gee ek op. Want die mens, wanneer hy bid, dan wil hy dadelik hê. As jy jou oë oopmaak, moet dit daar wees. Dan moet dit hier voor hom staan. Jy weet, daar stye wat die Here Jesus mense dadelik genees het. Onmiddellik genees het. Waar die Here Jesus was, het hy onmiddellik genees. Maar ek en jy as mens verwag alles onmiddellik. Ons wil nie eens in God se weë wandel nie. Maar ons verwag as ons met die Here praat, moet hy dit onmiddellik vir my gee. Dadelik. En wanneer ek tot die Here nader, moet die sluise van die hemel oor my oopgaan. Maar wat gebeur? Die mens is nie bereid om gedurig deur God se aangesig te soek nie. Is nie bereid om gedurig deur die Here aan te roep en te sê, Here, wees my genadig, wees my barmhartig. Ons lees verder wat gebeur hierso, die gelykenis wat die Here Jesus vertel het hierso. In vers 2 sê hy, en gesê, daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. Was 'n regter gewees. Man, hy het gedink alles draai net om hom. Hy is die
myn peanut in die pakkie. Is dit nie wat gebeur met baie mense nie? Hulle dink hulle is die myn peanut in die pakkie. Alles draai om my. As ek vanmôre vir jou sê, niks draai om jou en my nie. Alles draai om Jesus Christus. Want ek en jy kan nie vir mekaar lewe gee nie. Dis die Here wat lewe gee. Dis die Here wat lewend maak en wat dood maak. Iemand het eendag gesê, man, die Here maak nie dood, die duiwel maak alles dood. Die woord van die Here sê in Deuteronomium, waar die Here gesê het, hy sê ek maak dood en ek maak lewend. Ek maak siek en ek maak gesond. God doen dit. As God nog nooit iemand doodgemaak het nie, wat het gebeur van die 185.000 Israeliete wat dood is in een slag? In een aand, een dag, wat die Here die engel gegee het en gesê, maak dood. Hy is die God wat lewe gee. En hy is die God wat vir jou voorsien in jou behoeftes. Maar hy is ook die een wat dinge van jou kan wegvat, sodat jy kan agslaan op sy stem. Prys die Here. Vers 3 sê, en daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my, teenoor my teeparty. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie, en al ontsien ek geen mens nie. Kyk wat, hierdie man het, die peanut, hy is die pynpeanut in die pak. Dis wat ek dink. Maar hierdie weduwee het gedurig deur by hom aangehou. Na hom toe gegaan en gesê, doen reg aan my. En wat gebeur in hierdie dae wat ons in lewe? Is dat die mens wat so korrup is, dink hulle is die myn peanuts. En hulle dink alles draai om hulle. En hulle raak geweldig arrogant. En hulle swaai die geld wat hulle so deur bedrog gekry het, swaai hulle rond. En wil almal koop en so meer. En as dit nie volgens hulle sin gaan nie, dan haal hulle mense uit. Dan haal hulle mense uit, want dit is nie volgens hulle nie. Maar weet, as 'n dag wat gaan kom, waar jy geen mens ontsien het, gaan voor die regter gaan staan, en hy gaan vir jou sê, maak hom vas, en werp hom in die duisternis. Laat hy gaan vir verbranding. En as jy gaan vir die verbranding, is daar nie 'n ommekeer nie. Daar is nie 'n keuse verder wat jy kan maak nie. Die keuse wat die mens moet maak is nou, terwyl jy nog asem. Amen. Terwyl die mens nog 'n geleentheid het, om te sê, Here, wees my genadig. Wees my barmhartig. Here, vergewe my. Dis wat die Here sê, bely jou sondes en laat staan dit. Weet jy wat? En God doen reg aan jou. Maar hierdie vrou het gedurig deur by hierdie regter aangaan. Doen nou maar reg. En wat het hy gesê? Ek sal tog aan haar reg doen. Al ontsien ek geen mens, sal ek aan haar reg doen. Sodat sy nie omdraai en my in die gesig sal slaan. Wat sê die Here? Tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen, sodat sy nie
eintlik kom en my in die gesig slaan nie. Toe sê die Here, hoor wat sê die onregverdige regter. Baie mense dink altyd, hierdie mense is regverdig. Daardie is regverdig. Dit wat hulle doen is regverdig. Die uitspraak is regverdig. Wat sê die woord van die Here vir ons baie duidelik? Dit is verkeerd in die oë van God om die onskuldige skuldig te verklaar en die skuldige onskuldig te verklaar. Dit is verkeerd in die oë van God. Hoe maklik kan die mens dit nie doen nie? Omrede dat dinge gedoen word. Omrede daar onregverdige uitsprake gelewer word in die mense lewe. En dit is in die tydperk wat ons in lewe, die werke, in die wêreld wat ons in lewe, regoor die wêreld. En ek en jy as mens moet God aanroep. Hoor wat sê die woord van die Here vir ons, baie duidelik hierso. In vers 7, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes, wat dag en nag tot hom roep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. God is lankmoedig met sy kinders. As ek en jy hom dag en nag aanroep, en met die Here praat en sê, Here, wees genadig oor ons. Ons roep die Here aan. Sal hy nie gou reg doen aan jou nie? As die onregverdige regter, wat deur die weduwee gepla is, gedurig gekom het na toe, en sê, doen aan my reg. Het jy later begin besef, luister, laat ek reg doen aan hierdie weduwee. Laat ek haar goed sal behandel. Laat ek reg sal doen teenoor haar. Sodat sy nie sal omdraai en my in die gesig slaan nie. En dis wat die Here gesê het. Is dit. Hoor wat sê die onregverdige regter. As die onregverdige regter daar is, dit so sê. Wat doen die regverdige regter? Die groot regter. Waar al die regters en al die ander mense van in die wêreld voor God gaan staan eendag. Amen. Ek wil nie vanmôre een ding sê. Hulle gaan 'n massiewe probleem hê. Die mense gaan 'n massiewe probleem hê. Hulle gaan voor God staan. En die Here gaan die oordeele uitspreek. En baie mense sal sê, hoekom het ek nie reg uitgespreek nie? Hoekom was ek nie regverdig gewees nie? Prys die Here. Vers 8 sê, ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Die Here sal gou reg doen aan die kinders. Gaan God hierdie geloof vind? As ons kyk hoe die mense afgewater word. Selfs die mense wat die waarheid van God se woord ken, raak hulle afgewater. Wat sonde is ook reg. Wat reg is nou verkeerd. En dis wat gebeur. Ag my, jy interpreteer die Bybel verkeerd. Lees die woord van die Here.
En sê, Here, open my verstand, my skrif te verstaan. Ja. En God sal jou gedagte oop. Amen. Maar die mens is nie bereid om te sê, Here, wees my genadig. Wat sê die woord van die Here vir ons in? Kom ons lees in Korintiërs. 2 Korintiërs, ekskuus. 2 Korintiërs 4. En as iemand nie reg wil doen nie, dan word die mens moedeloos. Die waar. Vers 1 sê, daarom, aangesien ons hierdie bediening het, volgens die barmhartigheid, wat ons ontvang het, gee ons nie moed op nie. Hy wil vanmôre sê, kind van God, moenie moed opgee. Moenie moed opgee nie. Hierdie vrou wat gedurig deur gebid het, gedurig deur gegaan het na die regter en sê, doen hom reg. Sy het aangehou en aangehou en aangehou. Dat die regter, hy het eintlik later van tyd moedeloos geword. En sê, laat ek reg doen en na. Ja. Laat hy tot die besef kom. Sy het nie moedeloos geword nie. Sy het aangehou met hom. Aan hom gekarring al die tyd. Sy doen hom reg. Moenie as jy verkeerd is, aankarring nie. As jy verkeerd is, bely laat staan. Maar kom ons lees vers 16. Wat sê wat Paulus geskryf het in Korintiërs? Hy sê, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens, ook nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Amen. Want dag na dag word ons vernuwe. Al vergaan ons uiterlike, al sien ons, man, daar's nou plooie, Ja. daar's 'n gesnek pop en kry, wat hulle ook al noem. Ja. En jy staan op in die oggend, jy voel, eina, hier's 'n pyn. En daar's dit. Moenie bekommerd wees nie. Moenie moedeloos word nie. As jy aanhou bid en jy het hierdie pyne en skete, weet God is op die troon. Amen. Eendag gaan jy geen pyne hê nie. Ja, halleluja. Gaan daar geen pyne meer wees nie. Want God gee om. Amen. Wat sê vir ons vers 17? Want ons ligte verdrukking, wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Amen. Ons het dalk 'n ligte verdrukking wat het in ons lewens. Ja. Maar Paulus sê, moenie moedeloos word daardeur. Nee. As ons dink ons het verdrukking gehad, dan moet jy kyk wat het hy gehad. Ja. Hy was vervolg gewees. Ja. Maar hy het nie moedeloos geword nie. Dit is dat ek en jy nie moedeloos moet word nie. En dis daarom wat die Here Jesus sê, met die oog dat ons gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Al het ons 'n ligte verdrukking in hierdie lewe, slaan jy oop na die Here en vertrou hom Amen. en dien hom met jou hele hart en siel en wese. Ja. Dat ons gedurig deur sal bid en sê, Here, wees my genadig. Here, wees my barmhartig. Amen. Want die mens wil die mens verdruk. Ja, dit is so.
Die mens wil die mens verdruk. Waarom? Geld, krag, weet, om krag te hê, om posisies te hê, om te heers. Om te sê, man, luister, ek sal sê hoe die dinge gedoen word. En die mense wil mense verdruk. En dis wat gebeur. Maar die Here, woord van die Here sê, bid gedurig die Here. Paulus skryf aan die Tessalonisense, hy sê, bid sonder ophou. Amen. Bid gedurig die Here. En as ek en jy die Here aanroep, hoe meer ons hom aanroep, hoe minder sien ons na die sigbare dinge, wat tydelik is. Die tydelike verdrukkings, dis net tydelik. Maar wanneer ek en jy uitwoon uit hierdie liggaam uit, en inwoon by Christus, het ons 'n ewige verlossing van die wêreld en sy ongeregtigheid. En weet jy wat? Daar is geen verdrukking in die hemel nie. Daar is geen verdrukking daar nie. Wat my so ironies is, baie mense kan nie verstaan nie, wil altyd die ereplek hê by die Here. Verstaan jy wat ek sê? Ja. Ek wil op die Here se skoot sit. Jy's baie arrogant. Jy's baie arrogant. Baie mense sê, ek is God se oogappel. Jy's nie God se oogappel nie. Maar die Here wel gesê het in sy woord. Hy sê, Here bewaar my soos die appel van die oog. Weet jou oogappel wat is? Is baie sensitief. Hoekom het jy 'n lid? Om hom te beskerm. Here bewaar my soos die appel van die oog. Van nie van u oog nie, van die oog. Jy maak die oog toe om beskerming te kan hê. Here, dat ek beskerming kan hê in u, want die God is van die heelal. Here, by u sal ek beskerming hê, by die mens glad nie. Veel mense is daar valsheid wat nou is. Ag, nog al die jare, al die eeue, is dat mense sê, ek sal jou beskerm. En dan sê die grootste skelmeraas. Maar by God het jy beskerming. By die Here het jy skuiling. Maar die Here sê, bid gedurig die Here. Wat het ons gelees in Deuteronomium? Onderhou my gebooie. Wandel daarin. Bewaar die woord in jou hart. En handel daar volgens. En as ek en jy volgens die woord van die Here handel, wat gaan gebeur? Geseënd sal jy wees. Geseënd sal jy wees. En as jy gedurig deur bid, sal jy nie moedeloos word nie. En baie mense raak moedeloos. En God wil nie hê ek en jy moet moedeloos word. As ons kyk na die dinge wat in die wêreld aangaan, mense raak moedeloos. Die pryse wat opstyg. Waar gaan ons heen? Een mens nasie wat die ander een verdruk. Weet jy hoekom was Israel in verdrukkings gewees? In ballingskap gelei, omrede hulle God verlaat het.
Weet jy hoekom lyk Suid-Afrika so? Omdat hulle God verlaat het en 'n gedagte van 'n godsaligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Maar as die mens, dit help nie. Jy trek 500,000 mense en dink, dis wonderlik. Soos 'n man my ook eendag gesê het, hy sê die pastore verstaan my nie. Ek wil Ellis Park laat uitpak met 100,000 mense en dan net sê Jesus. Ek sê is baie goed, is mooi. Maar wat bereik jy daarmee? Kom ek sê daar kom net een persoon tot bekering. Wie gaan hom omsien? Wie gaan hom kyk? Wie gaan hom oplei? Wie gaan hom leer? As ek nie bereid is om die deur se druppel te vee nie, dan kan God my nie vertrou met 100,000 mense nie. En jy weet, jy kan nie eens 1,000 mense hanteer nie. Wat nog van 100,000? Ek wil vanmôre een ding sê. As my mense wat die prediker ken van sien, maar nie persoonlik nie. Hoor jy wat ek sê? Ja. En daai prediker sit miskien met 5 of 10,000 mense of 30,000 mense in 'n gemeente. Hoeveel van hulle ken hy? Net die wat belangrik is vir hom. Sy kring. Net in die klikling kring. Hoe kan ek nou so sê? Of vanmôre vir jou sê die waarheid. Ja. Dis die goddelike waarheid. Is dat ek en jy, maar een ding wat so wonderlik is dat God ken jou en my. En ek en jy moet God ken. En ek en jy moet die Here se weë wandel. En as ek en jy gedurig deur tot hom bid, sal hy gou reg doen aan jou. En as ek en jy hom aanroep gedurig deur, gaan ons nie moedeloos word nie. Ons gaan klou aan sy beloftes. Jy gaan klou aan daai beloftes, want God het beloof, as ek hom dien in gees en waarheid, gaan ek ewige lewe beerwe. Maar ek moet nie moedeloos word nie. Al dien ek op 80 jaar, en ek is nog steeds op hierdie aarde, moet ek nie moedeloos word nie. Al is daar ander wat al verhuis het, voor my, moet ek nog steeds gaan vashou en sê, Here, ek vertrou op die beloftes. Wil nie moedeloos word nie. Want jy weet wat, as God beloof, kan jy dit maar absoluut aanneem met jou hele hart, siel en wese. Maar as 'n mens dit jou beloof, dan sit jy 'n groot vraagteken aan. Jy gaan hierdie ou dit doen. Ek betwyfel hom. Maar God kan nie betwyfel. Die mens is leenaars. Maar God is waarheid. Amen. Daar is geen leen in die Here nie. Amen. So môre sê Here, baie dankie vir die genade, die liefde, die kosbare bloed wat vir my as mens gestort is. Here, dat U my gekoop het met U bloed. Maar dat ek mag wandel in God se weë. Dat ek gedurig deur die Here se naam moet aanroep en hom prys en hom lof gee, hom eer gee. Weet jy wat? God sal in jou reg doen. Amen. Al die regverdiges sal God reg doen gou. Kom vanmôre vir jou bemoedig en sê, kind van God,
Kom ons dien God. Kom ons roep hom aan. Nie net met woorde nie, maar hier binne, uit die diepte van jou hart uit. Man, as jy verkeerd gedoen het, bely en sê, Here, ek het verkeerd gedoen. Ek is jammer, Here. Ek is jammer. Maar God sy genade uitstrek oor elkeen van sy kinders. Mag ek en jy gehoor gee aan die roepstem van Jesus altyd deur. Dat ons hom aanroep, gedurig deur en sê, Here, wees genadig, wees barmhartig oor my as mens. Die koms van die Here is naby. Die vraag is, wat ek en jy ons myself moet vra, is ek gereed met die Here Jesus? Is ek waarlik gereed? Of dink ek is gereed? Hoe opreg is ek en jy met God vanmôre? Roep ons hom aan, gedurig deur, om te sê, Here, wees my barmhartig en genadig. Jesus kom. Kom ons roep hom aan altyd deur. Deur